Ons het laasweek gekyk na die verskil tussen die engele en die Seun, Jesus Christus. Ek wil sommer vir ons lees daarvan vers 7 af. Ons gaan spesifiek kyk na vers 8 en 9. Vers 7 sê vir ons, en van die engele sê hy wel, hy wat sy boodskappers winde maak en van sy dienaars vuurvlamme, maar van die Seun die troon o God, is tot in alle ewigheid. Hy is so wonderlik net dat hy hom verklaar as God, en sy troon, sy heerskappy is tot in ewigheid, en dan die scepter van die koninkryk is 'n regverdige scepter. So die manier hoe hy gaan regeer, sy scepter, die manier van regering gaan regverdig wees. En dan vers 9, u het geregtigheid lief gehad en ongeregtigheid gehaat. Daarom het o God, u gesalf met vreugdeolie bo u metgesel. Okay. Wat 'n ongelooflike gedeelte. Ek wil net vir julle die gedeelte wys waar dit vandaan kom. Hebreers haal die hele tyd Ou Testamentiese gedeeltes aan. So luister gou na Psalm 45, vers 7 en 8. Luister na hierdie gedeelte. U troon, o God, is vir ewig en altyd. Die scepter van die koninkryk is 'n regverdige scepter. U het geregtigheid lief en u haat goddeloosheid. Daarom het o God, u gesalf met vreugdeolie bo u metgesel. Okay. Presiese aanhaling van Psalm 45 vers 7 tot 8. Een van die dinge wat jou onmiddellik moet pla, as jy iemand is wat na die boodskap moet luister en as jy verstaan het van wie God is en van wie jy is, moet hierdie onmiddellik by jou 'n klomp vrae ontketen in jou eie lewe. Want jy moet vir jouself vra, hoe is dit dat God wat 'n regverdige God is, wat 'n regverdige scepter is, hy gaan regverdig heers. Hoe is dit dat hy aan die een kant regverdig is en aan die ander kant ongeregtigheid haat? Hoe is dit enigstens moontlik dat ek voor hom dus in die hemel sal stap? Dis die vraag. Dis die vraag wat onmiddellik moet verstaan word as ons as kinders van die Here hierdie luister of ons verkondig dit vir die wêreld. Moet die eerste vraag wees, hoe is dit moontlik dat God terselfdertyd regverdig is? Hy haat ongeregtigheid. Wat is die kans, wat is die moontlikheid dat die mens dus voor God kan verskyn? En dis interessante is dit nooit meer vandag 'n vraag is wat mense vra nie. Dis nooit meer 'n worsteling waardeur mense gaan het nie, of gaan nie. In die tydperk van die reformatie, voor die reformatie, was dit 'n stryd gewees om dit te kan verstaan. Dit was 'n stryd gewees by Luther om te verstaan, hoe is dit moontlik dat God wat 'n regverdige God is, regverdige regering het. Hy wat geregtigheid liefhet, ongeregtigheid haat. Wat is die kans, wat is die moontlikheid dus dat ons voor hom kan staan? Vanaf die Ou Testament word hierdie vir ons baie duidelik gemaak. Luister na Deuteronomium 12 vers 31. So mag jy nie handel met die Here jou God nie, want alles wat vir die Here 'n gruwel is, wat hy haat, het hulle vir die gode gedoen, want selfs hulle seuns en hulle dogters verbrand hulle met vuur vir hulle gode. God sê hierdie hele ding wat julle besig is om te doen, die aanbidding van gode, die manier hoe julle aan gode navolg, ek haat dit. Dis 'n gruwel in my oë. Luister na hierdie Psalm. Maak gou vir die Bybels oop daarby. Psalm 5 vers 6. Psalm 5 vers 6. Twee psalms lees. Psalm 5 vers 6. Psalm 5 vers 6 sê, die onsinniges sal voor u oë nie stand hou nie. U haat al die werkers van ongeregtigheid. U haat al die werkers van ongeregtigheid. Is daar iemand
wat ongeregtigheid doen, wat God nie haat. Is daar enigiemand? So God haat alle ongeregtigheid. God haat al die persone wat ongeregtigheid doen. So moenie die fout maak wat baie mense vandag maak en teoloë maak as hulle vir mense vertel. Hulle sê vir hulle, weet jy, God het jou lief, maar hy haat jou sonde. Is dit wat die Bybel sê? Staan hierso, okay, hy haat al die sonde van die mense wat ongeregtigheid doen. Wat sê hy? Hy haat die goddelose. Hy haat die goddelose en nie wat geweld lief het. Wat is God se standpunt oor mense wat goddeloos is, wat ongeregtigheid doen? Hy haat hulle. Hy haat hulle. Okay, is dit wat die Bybel vir ons leer? God haat die mense wat goddeloosheid doen. God haat hulle. Kyk gou na Psalm 11. Psalm 11 vers 5. Daar staan die volgende: die Here toets die regverdige, maar sy siel haat die goddelose en die wat geweld liefhet. Die wat geweld liefhet. God haat hulle. God haat die goddelose. En dit is nogal vir my interessant genoeg is, hoe baie keer as jy TV kyk, of jy kyk na 'n preke, nee, as jy iets al gehoor het, hoe baie keer word vir mense vertel, hoor hierso wat in die wêreld is, God haat julle. Hoe baie keer het jy al vir iemand gesê, wat jy voorgestaan het, wat besig is, om nie 'n lewe saam met God te lewe, hy wil niks met God uit te waai nie, dat hy die eerste ding wat jy vir die persoon sê is, weet jy wat, God haat jou. Is dit die eerste boodskap wat ons gewoonlik vir mense gee? Wat is die eerste boodskap wat jy gewoonlik vir iemand gee, wat 'n goddelose persoon is? Wat is die eerste ding wat jy graag vir hierdie persoon wil vertel? God is lief vir jou. Wat jy waar kry? Okay, waar kry jy dit uit die skrif uit om dit vir hierdie persoon te vertel? Want die Bybel sê vir ons die volgende. Die Bybel sê, die onsinnige sal voor U nie stand hou nie. U haat al die werkers van ongeregtigheid. So as jy vashou aan ongeregtigheid, God haat jou. Dis die boodskap wat ek vir jou het. Die Here toets die regverdige, maar sy siel haat die goddelose en nie wat geweld liefhet. God haat dit. Nou kan ons 'n paar gedeeltes saam hanteer. Ek gaan dit vir julle lees. Maleagi 2 vers 16. God is aan die woord, hy sê, ek haat egskeiding. Ek haat egskeiding. So wat is God se opinie oor egskeiding? Ek haat dit. En as jy miskien vir my sê, okay Johan, nou wat is die oplossing? Ek wil nie vir jou die oplossing nou gee nie. Luister eers hoe God voel oor. Want baie keer luister ons nie oor God voel daaroor. En omdat ons nie weet hoe God voel oor iets nie, verstaan ons nie die res van die evangelie nie. Ons verstaan nie die evangelion, die blye boodskap nie, want ons verstaan nie hoe God voel oor sonde nie. En die wêreld vandag het nie meer 'n idee hoe God voel oor sonde nie. En die meerderheid van mense wat in die kerk sit, het nie 'n idee hoe God voel oor sonde nie. Meeste mense het die idee, God kyk na my sonde en sê, "Haai sy, arme ou mensie, hy kan nie beter nie." Want ek haat egskeiding, sê die Here, die God van Israel. En dat 'n mens sy kleed met geweldpleging bedek. Sê die Here van die leerskare, neem julle dan in ag ter wille van julle gees en wees nie ontrou nie. Wat daarvan van die Nuwe Testament? Johan gee vir ons die Nuwe Testament. Nuwe Testament is beter. Romeine 1 vers 18. Want die toorn van God word van die hemel af geopenbaar oor al die goddeloosheid en ongeregtigheid van die mense wat in ongeregtigheid die waarheid onderdruk. Wat is God se standpunt oor al die mense wat besig is om ongeregtigheid te doen? Wat die waarheid onderdruk? God se toorn is oor hulle. In Openbaring praat die tweede persoon van die drie-eenheid, Christus, met Johannes en hy sê die volgende, gee hy vir hom die boodskap. Hy sê vir hom, hy moet aan die gemeente skrywe. En dan moet hy wat vir hulle vertel. Een van die dinge wat hy vertel is Openbaring 2 vers 6. Maar dit het jy, sê hy vir die gemeente, dit het jy wat positief is, dat jy die werke van die Nikolaïte haat, wat ek ook haat. Nou oorlewing vertel vir ons,
die Nakoleete was mense gewees wat gesê het, jy kan 'n kind van die Here wees, en omdat jy 'n kind van die Here is die Here se genade so groot vir jou, dat daarom kan jy maar aanhou met jou sonde en is alright met God. En God sê vir hierdie ouens, hy sê vir hulle, ek sê vir hierdie gemeente, sê vir hulle, daar's een voordeel van julle op hierdie stadium. Daar's iets wat goed is in hierdie gemeente. Julle haat die Nikolaïte net soos ek hulle haat. En hy bevestig dit aan die volgende gemeente in Openbaring 2 vers 15. Hy sê, so het jy ook mense wat vashou aan die leer van die Nikolaïte, wat ek haat. Ek haat hulle. Een van die groot dinge wat ons moet besef is, sonde gaan nie eendag in die hel brand nie. Mense gaan. Sonde gaan nie eendag in die hel gegooi word. Mense gaan in die hel gegooi. En waarom gaan mense in die hel gegooi word? Want God haat ongeregtigheid. God haat dit. En daarom gaan alle mense wat deur die eeue ongeregtigheid gedoen het, gaan eendag in die hel beland. Daarom het ons hierdie verskriklike skok. Hoe meer ek luister na baie Christene, is die grootste antwoord wat hulle mense probeer vergee, is die wêreld wat probeer om vir God te vra. Jy luister na dit. Dan is daar 'n debat tussen 'n Christen en 'n ateïs, en die ateïs wat probeer vir die Christen sê, hoe werk dit dat jy sê jy het 'n liefdevolle God, maar dat hy die mense van Sodom en Gomorra uitgewis het? Hoe sê jy het 'n liefdevolle God? Maar God het al die mense op die aarde uitgewis met Noag. Hoe sê jy het 'n God wat wonderlik is, en die Amalekiete het hy uitgewis? Seuns en dogters, almal van hulle. En dan sê die Christen daar, en dan probeer hy verduidelik. Ja, dit is 'n moeilike vraag. Nee, is nie 'n moeilike vraag nie. Jy verstaan nie wie God is nie. En as jy verstaan nie wie God is, sal jy nie verstaan hoekom ons vir een oomblik sekond kan aanhou lewe nie. Dis die vraag. Die vraag is, hoe kan jy hierdie vraag vra en nog steeds bly lewe? Dis die vraag. Want as jy verstaan wie God is, en jy verstaan hoe heilig hy is, en hoe gans anders hy is, dan sê jy verstaan dat net die vraag wat jy vra, behoort jy uitgewis te word. En dat jy nie uitgewis word nie, behoort jy die vraag te vra, waarom is God genadig teenoor my? God begin met Abraham te stap. En in Genesis 18 vers 19 sê God, want ek het hom verkies, dat hy aan sy kinders en sy huis na hom bevel sou gee, dat hulle die weg van die Here hou om geregtigheid en reg te doen, sodat die Here oor Abraham kan bring wat hy oor hom gespreek het. God het vir Abraham geroep. Dit was God se werk in Abraham se lewe, alles was God se werk. En God het hom geroep sodat Abraham wat sal doen in sy lewe? Geregtigheid sal wandel. Geregtigheid sal wandel. Hy praat met die volk in Deuteronomium. Hy sê geregtigheid moet jy najag. Dat jy kan lewe in die land en besit kan neem wat die Here jou God vir jou sal gee. Geregtigheid moet jy najag. My volk moet geregtigheid najag. Wat's geregtigheid? Geregtigheid beteken om dit reg te doen. Dit wat God sê wat reg is, moet jy doen. Geregtigheid is nie, jy maak jou eie reëls en jy sê God, jy moet dit aanvaar nie. Geregtigheid is God se reëls, op God se manier moet jy nakom. Dis geregtigheid, jaag dit na. En daarom sê Spreuke 21 vers 21, wie geregtigheid en weldadigheid najag, sal die lewe, geregtigheid en eer vind, wie dit najag. So die dilemma is, ons het God wat ongeregtigheid haat. Hy die mens haat hy wat ongeregtigheid doen. Daarom, wat is die eerste boodskap? As Johannes die Doper in die Nuwe Testament, hy is nog deel van die ou verbond, hy is nog die laaste ou profeet, wat is dit wat hy sal preek as hy op die toneel verskyn om reg te maak vir die Messias wat kom? Wat sal hierdie persoon se eerste boodskap wees as God die God is wat sê, ek haat ongeregtigheid?
Wat sal die eerste boodskap wees wat Johannes die doper sal preek vir die Messias wat op pad is? Bekering. Bekering. My ongelooflik is dat die eerste boodskap wat Jesus spreek as hy op die toneel verskyn is wat? Bekering. Bekering. Jy verstaan, as ek nie verstaan dat ek in ongeregtigheid vasgevang is en dat God ongeregtigheid haat nie, sal ek nooit verstaan die boodskap van bekeer jou nie. Solank as wat jy vir die wêreld sê, man, God het jou lief, hoekom sal hy homself bekeer? Ek gaan alleen met myself bekeer as ek verstaan God se toorn is oor my. God se haat is oor my. God is kwaad vir my. Elke dag van my lewe is God kwaad vir my as hy na my kyk. Dis die boodskap van die Bybel. God, elke oomblik as hy oor jou dink, jy wat in die wêreld sit, God haat jou en sy toorn is oor jou. Hoe voel julle oor die boodskap tot dusver? Okay, jy dink by jouself miskien, yes, Johan, okay, vertel vir ons nou die beraak positief. Ek dink hierdie is ons grootste dilemma vandag in die 21ste eeu waarin ons lewe. Is ons sit vandag in kerke met geen bewustheid in ons lewens van wat dit beteken hoe God voel oor my sonde nie. En daarom skiep ons verbly goeie soos Sodom en Gomorra. Daarom hou ek nie van Sodom en Gomorra nie, want ek moet ergens vir iemand verduidelik, dat as jy iemand is wat in homoseksualiteit vashou, gaan God jou uitwis eendag, in die hel, vir ewig. Maar ek wil nie Sodom en Gomorra vir iemand wees nie, want ek wil nie hy moet verstaan dat God hom haat nie. Maar God haat nie net hom nie, God haat alle persone wat ongeregtigheid doen. Dis nie die homoseksuele persoon nie, dis die persoon wat egskeiding doen. Dis die persoon wat skinder. God haat dit. So God is iemand wat regverdig is. Regverdig beteken in sy heerskappy is, dit wat hy gaan doen in sy oordeel, gaan alles regverdig wees. Alles wat hy gaan doen, gaan regverdig wees. In sy oordeel, as hy eendag gaan oordeel, en hy gaan die skape van die bokke skei, dan gaan hy regverdig wees in sy oordeel. So, nou kom die Bybel vir ons, en hy vertel ons die volgende. Van die Ou Testament daar word dwarsdeur vertel, en dis die evangelie wat Paulus probeer aan die Romeine verduidelik, want hy begin om vir hulle te vertel dat almal is onder die toorn van God. En dan begin hy om vir die Jode te vertel, weet jy wat, julle dink julle is nie onder die toorn, julle is ook onder die toorn. Julle dink julle is beter, julle is nie beter. En dan kom hy in hoofstuk 3 en hy sê, daar is niemand wat regverdig is. Daar is niemand wat regverdig is nie, selfs nie een nie. Dis die boodskap van die Ou Testament, dis die boodskap van die Nuwe Testament. So as God regverdig is, wat behoort met al die mense te gebeur as Jesus Christus eendag terugkom? Hel toe. Dis regverdig. Dis regverdig. Jy sien, as ons hierdie boodskap verstaan, dan begin ons bang raak. Is dit nie? Die oomblik as ek verstaan, God is 'n God wat regverdig is, eendag as hy gaan oordeel, gaan hy regverdig oordeel, en God, hierdie selfde God is een wat ongeregtigheid haat, dis sy gevoel, daar's nie 'n middelgevoel oor die, hy haat dit. Nou is ons 'n dilemma, want as hy regverdig gaan oordeel en hy haat ongeregtigheid, gaan alle mense, omdat alle mense ongeregtigheid doen, en niemand geregverdig is voor hom nie, daarom sal almal eendag in die hel beland. Dis ons dilemma. En dis waar die evangelie begin. Die evangelie vir mense wat in die wêreld is, begin nie om vir hulle te vertel van Jesus Christus wat aan die kruis gesterf het nie, hulle gaan dit nooit verstaan nie. Die boodskap begin om vir mense te vertel dat God is regverdig en hy haat ongeregtigheid. En voer vir 'n persoon genoeg van daai sout, sodat hy sal sê, wat is die antwoord? Wat is die oplossing?
En dan het jy die evangelium dan eers, om vir 'n persoon te vertel, wat is die wonderlikste boodskap wat plaasgevind het. Jesus Christus is die antwoord op hierdie boodskap. Jesus Christus kom in die wêreld en op grond van God se ongelooflike uitverkorenheid, uitverkiesing voor die grondlegging van die aarde, kom Christus in die tyd in en hy kom en hy sterwe aan die kruis en hy dra die ongeregtigheid van my, dra hy aan die kruis. En alleenlik op grond daarvan dat hy my ongeregtigheid gedra het, is ek nou geregverdig voor God. Al sy daad van geregtigheid, sy lewe van geregtigheid is op my oorgedra en deur daai daad van geregtigheid wat op my oorgedra het, is ek nou geregverdig voor Jesus Christus. En God is mal oor my. God is mal oor my. God is lief vir my. Dieselfde liefde wat daar is vir sy seun, is daar vir my. Dis die ongelooflike van die evangelie. Dis die wonderlike van die evangelie. Christus is die wonderlike van die evangelie. Kan jy verstaan dat ek met die Hebreers skrywer moet begin met hierdie gemeente om hulle te vertel, mense, julle wil teruggaan na die ou verbond toe. Hoe is dit dat julle terug wil gaan na dit toe? Verstaan julle wie julle is? Want as jy verstaan wie jy is en jy verstaan wat Christus kom doen het en wie hy is, dan raak dit die mees amazingste boodskap. Wat vind plaas is omdat God ongeregtigheid haat en geregtigheid het hy lief. Kom sy seun en hy sterwe in die plek van ons en hy dra ons ongeregtigheid. En nou kom hy en hy verander ons deur die Heilige Gees. En wat gebeur nou met die kind van die Here? Die kind van die Here begin om net soos sy vader te lyk. Die heerskappy wat daar begin is, die heerskappy van ek het geregtigheid lief en ek haat ongeregtigheid, is die heerskappy van my Vader wat heers. Hy heers oor alles en in sy heerskappy sê hy, dit is wat ek haat en dit is wat ek lief het. As ek my pa se seun en dogter is, wat gebeur nou met my? Hoe begin ek nou te voel oor geregtigheid en ongeregtigheid? Die psalmdigter sê dit mooi. Psalm 97 vers 10. O liefhebbers van die Here, o liefhebbers van die Here, die wat die Here liefhet. Luister mooi, as jy iemand is wat die Here liefhet, hierdie psalm is vir jou. Luister mooi. O liefhebbers van die Here, haat die kwaad. En wie haat ons die kwaad die meeste? In ander mense se lewens. En onsself. Haat die kwaad. Haat die kwaad. Haat die kwaad in jou eie lewe. Daar behoort niks vir jou kwaad te maak as jy in die dag deurgegaan het en jy het goeders gedoen wat jy weet wat God haat nie. Jy behoort ontstel te wees daar. Jy behoort na die troonkamer van God te vlug en te sê, Here, hier is dit. Here, ek haat hierdie goeders wat ek doen in my lewe. Want dis die verskil tussen die wêreld en die gelowige. Die gelowige, as hy verander word, hou hy nie op met sonde doen nie. Maar wat in sy lewe nou gebeur is, hy begin nou ook te haat wat God haat. Sodat jy jouself moet afvra, as haat ek wat God haat? Haat ek soos wat God haat? Haat ek die sonde in my lewe? Haat ek die sonde en die ongeregtigheid wat in hierdie wêreld plaasvind? Haat ek dit? Spreuke 8 vers 13. Die vrees van die Here, natuurlik die Spreuke vertel ons ook, wat is die vrees van die Here is, waar begin die vrees? Wysheid, begin by die vrees van die Here. Die vrees van die Here. Nou sê hy, die vrees van die Here is om te haat wat sleg is. Die vrees van die Here is om te haat wat sleg is. As jy regtig vir God vrees, wat gaan jy voel oor vuil grappe? Jy gaan dit haat.
Jy gaan dit haat. Hoe weet ek of jy 'n kind van die Here is of nie? Ek wil weet, wat haat jy? Ek gaan na jou lewe dophou en ek gaan kyk, wat haat jy? Waar hang jy uit? Wat is vir jou lekker? Wat doen jy? En as dit vir dieselfde is wat toe jy in die wêreld is, moet ek vir jou sê, God het jou nie verander nie. Want as God jou kon verander het, dan gee hy vir jou 'n nuwe hart. Hy haal die hart van klip uit, hy gee jou hart van vlees, en ewe skielik, nie dat jy alles nakom nie, maar ewe skielik het jy begeerte na sy dinge. Jy haat wat sleg is. Hoogmoed en trotsheid, en 'n slegte wandel, en 'n huichelagtige mond, haat ek. Kom ons gaan na die Nuwe Testament. Efesiërs 4 vers 24. En julle met die nuwe mens moet beklee wat na God geskape is in ware geregtigheid en heiligheid. In ware geregtigheid en heiligheid moet die kind van die Here nou wandel. Wat beteken dit om heilig te lewe? Dis ook een van daai woorde wat niemand wil praat nie. Dis 'n baie wonderlike woord, dis deur die Bybel. As jy nie heilig lewe, sal jy God nie sien nie. Wat gebeur is dat die Here kom woon in my lewe, hy kom verander my, hy kom maak my heilig. En nou begin ek saam met die Gees wat my begin verander, begin ek nou in heiligheid te lewe. En heiligheid is nou die kenmerk van my lewe waarvolgens ek wil lewe. Heiligheid, ware geregtigheid, doen wat reg is. Efesiërs 5 vers 9 sê, want die vrug van die Gees bestaan in alle goedheid en geregtigheid en waarheid. Jy sien hoe die kind van die Here verander word, hoe hy vernuwe word, hoe hy meer en meer soos sy Vader lyk. Dit wat sy Vader haat, begin hy te haat. En as jy kind van die Here is, en vir jou vra, dis die ding wat ek met jou wil vra is, haat jy dit? Haat jy dit jou eie lewe? Haat jy dit in die lewe, in die wêreld daar buitekant, en dit wat ander mense doen? Jy haat dit. Jy haat dit as ongeregtigheid geskied. Jy haat dit. Kyk na die wapenrusting. Luister mooi na wat die wapenrusting. Die wapenrusting word vir ons vertel in Efesiërs 6 vers 14. Hy sê, staan dan vas. Julle lendene met die waarheid om God. Nee, jou rok met die waarheid, bind hom vas. Met die borswapen. Okay, is die borswapen van wat? Geregtigheid. Die oomblik as jy in ongeregtigheid begin wandel, wat gebeur in jou lewe? Die duiwel is besig om vir jou harde pyle in jou in vas te skiet. Word vernietig hierso. Die oomblik as jy begin om in sonde te wandel, weet jy wat gebeur? Jy word nie vernietig. Jou hele emosie, onthou as die Ou Testamentiese mens gepraat het van emosie, dan praat hy van jou hart. Jou hart hierso. My hele emosie, my hele wese word vernietig hier binne. Waarom? Want ek wandel in ongeregtigheid. Wat moet jy doen? Sê vir die Here, Here vergewe my. Here, ek het U lief. Here, ek wil in geregtigheid wandel. En nou wat ek gaan doen is, ek gaan begin om in geregtigheid te wandel. As iemand iets doen wat ek weet wat verkeerd is, onmiddellik maak jy mond oop. Hoekom? Jou moontlik gaan hy jou nie verander deur enigiets wat jy gaan sê nie, maar wat gebeur in jou eie lewe? Jy sit die borswapen aan. En jy beskerm jouself. Een van die wonderlikste beskermings van die Here vir jou gee, is om jou mond oop te maak as mense die verkeerde dinge doen. Hoekom? Want jy beskerm jouself. En lag jou uit, dan sal jou uitlag. Dis waar ons naby uit gaan kom. As jy in geregtigheid lewe, sal die wêreld jou uitlag. Dis geen probleem daarmee. Maar die Bybel sê vir ons, dis hoe ons moet wandel. Jy sê net een keer vir 'n persoon, ek het dit al vir julle genoem. Jy sê net een keer vir 'n persoon, hoor hierso, as jy die eerste keer vir jou boentjies opgee, en jy sê die eerste keer, ek hou nie van boentjies op nie, wat gaan jy verseker wees as jy weer by daai persoon gaan kyk? Jy gaan nie boentjies op. Okay? As jy begin in die werk op te staan vir geregtigheid, wat gaan mense rondom jou weet, rondom jou? Ek moet nie voor daai persoon enigiets vuil doen nie.
En wat doen dit teenoor jou? Beskerm jou. Niemand gaan 'n selfoon na jou toe bring met 'n meisie wat kaal is nie. Niemand het nog ooit met my getraai nie. Hy sal nooit weer sy foon in sy lewe kry nie. Sy naaste dam beland. Hoekom? Want ek het geregtigheid lief. Daarom waag mense dit nie. Maar as jy nie oop is oor hierdie goed is nie, wat gaan gebeur? Gaan jy heeltyd voor versoekings beland? Is nie so nie? Heeltyd bring mense versoekings voor jou. Hoekom? Want jy is nie oop oor geregtigheid wat jy lief het nie. Mense is nie seker, het hierdie persoon regtig waar geregtigheid lief? Ek sal hom toets. Daarom val Christene net so. Waarom val hulle? Want hulle is nie bereid om openlik te wees dat die wêreld hulle kan haat nie. Luister wat sê 1 Johannes 3 vers 7 en 10. Hy sê, my kinders, laat niemand julle mislei nie. Wie die geregtigheid doen, is regverdig soos hy regverdig is. Wie geregtigheid doen. En dan sê hy vers 10. Hierin is die kinders van God en die kinders van die duiwel geopenbaar. Elkeen wat die geregtigheid nie doen nie, is nie uit God nie. En hy ook wat sy broeder nie lief het nie, is nie uit God nie. Hoe maklik wil jy dit hê? So as jy vashou aan ongeregtigheid, as jy wandel in ongeregtigheid, wat is die kenmerk dan van jou lewe? Jy is niemand wat aan die duiwel behoort. As jy wandel in ongeregtigheid, is jy 'n kind van die duiwel. Baie eenvoudig. Dit is ongelooflik, baie keer as jy vir 'n persoon sê, hoor hierso, jy is definitief nie 'n kind van die Here nie. Hoe kan jy my oordeel? Nee, wel die Bybel sê, jy het nie geregtigheid lief nie. En as jy nie geregtigheid lief het nie, en as jy nie begeerte om geregtigheid doen nie, is jy nie 'n kind van die Here nie. As jy nie jou broer lief het nie, is jy nie 'n kind van die Here nie. Die Bybel sê dit. Soos jy iemand het wat 'n ander bevolkingsgroep is, Chinees, Japanees, swart, wit, bruin, wat ook al die kleur is, en jy het hom nie lief nie, is jy nie 'n kind van die Here nie. Hoe duidelik is dit? Soos jy grappies maak oor mense van ander kleur en jy het altyd 'n bespotting oor mense van ander kleur. Jy's nie 'n kind van die Here nie. Jy wandel nie in geregtigheid nie. Dis duidelik, die Bybel sê dit. Jy behoort nie aan hom nie. Jy sal die koninkryk van God nie sien nie. Hoe is hierdie vreemd vir ons? Geregtigheid is wat ek soek. Mense wat die reg liefhet, wat doen soos hulle Vader doen. En daarom kom Jesus in die bergpredikasie in en hy begin om vir mense te leer. Hy sê vir hulle gelukkig, makarios, gelukkig, salig, is die wat honger en dors na geregtigheid. Die geregtigheid in jou lewe moet vir jou belangriker wees as daai pastei wat jy vanmiddag gaan eet. As dit waar is in jou lewe, gaan jou lewe verander. Dat jy vir geregtigheid liewer is as vir daai bord kos wat jy vanmiddag moet eet. Jy sit vanmiddag voor daai bord kos en jy bid, voor jy bid sê vir die Here, Here, mag ek u geregtigheid meer lief hê as hierdie bord kos. Want jy weet wat gebeur as jy nie 'n bord kos kry, is dit nie? Wêreld waar jy gaan is net, al wat jy aan kan dink is net kos. Jy het dit al gehad, jy het nie 'n cooking clue wat beteken dit om nie saam met kos te wees nie. Jy stap rond en ja, wat jy dink is aan daai burger of wat ook al dit is. Stap net so rond. Net 'n bietjie kos. En dan water. As jy nie water het nie. As jy van die meisjes goed water, as jy nie water kry nie, later dan sien jy water oral. Is dit nie? Jy kan nie, jy wil water hê. Asseblief water. En jy is so dankbaar vir iemand wat vir jou net 'n glasie water kom gee. Dis waarna jy smag. Die Bybel sê, net so moet julle smag na geregtigheid. Kind van die Here, smag jy so na geregtigheid? Vir my vanmôre. Johan, nou smag jy so na geregtigheid, soos wat 'n honger persoon smag na kos en 'n dors persoon smag na water. Smag ek so na God se geregtigheid. Imagine as ons as kinders van die Here so begin smag na dit. Al wat jy sien die hele tyd rondom jou is God se geregtigheid. Jy wil net praat oor God se geregtigheid. Jy praat van lyding.
Praat van leiding is 'n stap in 'n wêreld in en nou is 'n man en 'n vrou van geregtigheid. Die wêreld sal jou doodmaak. En daarom sê hy net later in Matteus 5, net daar het dit gesê, sê hy in Matteus 5 vers 10, salig, gelukkig is die wat vervolg word ter wille van hulle geregtigheid. Waarvoor gaan jy vervolg word eendag? As jy 'n kind van die Here is en jy gee toebroodjies vir die mense op die strate, dink jy gaan vervolg word? Dis 'n goeie ding wat jy doen en jy moet dit doen. As jy kind van die Here is, gee toebroodjies. Maar jy gaan nooit vervolg word vir die goeie dinge wat jy gaan doen in hierdie wêreld vir kos, geen goeders nie. Waarvoor gaan jy vervolg word? En dis wat meeste kinders van die Here nie verstaan nie. Hulle sê, "Wel ek word nie vervolg nie." Ek weet hoekom jy nie vervolg word nie. Want die Bybel sê daar's een ding wat jou gaan veroorsaak dat jy gaan vervolg word in hierdie wêreld. Salig is die wat vervolg word ter wille van geregtigheid. Geregtigheid. Nou dis waar Johannes die Doper op die toneel kom, né? Johannes die Doper kom op die toneel. Hier is Herodes. Herodes gaan uit. Hy het nou getrou met Filippus, sy broer se vrou. En Johannes is besig om te preek. En lyk my Herodes was baie geïnteresseerd in prediking. Ons hoor dat hy op 'n stadium as Johannes in die tronk is byvoorbeeld, dan word daar gesê hy het baie graag na hom geluister. As ouens wat graag kom luister na my boodskappe, maar niks verander. Jy is absoluut Herodes. Dis hulle like it. Stap uit. Amazing boodskap. En dan gaan hulle 'n hele week lank in hulle lewe net soos hulle. Dan gaan hulle volgende week sê, "Vandag kry ek weer my inspuiting." Nie gaan jou inspuiting elke dag kry as jy stil raak met die woord en begin lewe. Nou Johannes die Doper is nou besig om, hier is Herodes, hy het nou getrou met Filippus se vrou, sy broer, en Johannes terwyl hy daar staan en sê, terloops, men in die diens, die koning kom na jou diens toe. Wat doen jy as die koning na jou diens toe kom? Ek hoop jy het so voorberei dat hy nie asseblief geafronteerd voel. Hier stap hy in die diens in. Hy kom sit, hy kom luister na Johannes se preek. Johannes besig om te preek, hy sê, "O ja, terloops jy wat daar sit. Die vrou wat jy by bly, wat jy mee getroud is nie jou vrou nie. Dis jou broer se vrou, maar jy mag dit nie doen nie." Mense die was na die diens. Hier raak het drof. Herodes staan sig op, sê, "Kom, gooi hom in die tronk." En dan weet ons wat met Herodes gedoen op die ou einde met hierdie man. Johannes die Doper, hy kap sy kop af. Die mense wat in geregtigheid lewe, word gehaat deur die wêreld. Mense haat dit as daar gepraat word oor geregtigheid, oor dit wat reg is. Onthou jy van Paulus toe hy preek, is besig om te preek. In Handelinge 24 vers 25, hy's 'n gevangene. En Felix is besig om elke nou en dan hy en sy vrou om toe te laat om bietjie te preek. Want hy hoop, dis hoekom hy hom gekry het om te preek. Daar's altyd 'n rede hoekom die wêreld wil hê jy moet preek. Felix het hom gekry om te kom preek, want hulle het gehoop, ergens gaan Paulus net so vir hulle geldjie skiet. Laat my vry gaan. Maar Paulus het nie 'n saak met Felix, of wat Felix se mag is om hom vry te laat nie, want hy verstaan iets wat meeste van ons nie verstaan. Ek het 'n God wat in beheer is van alles wat in my lewe gebeur. Hy het my nou geplaas in hierdie tronk vir een rede. Ek moet evangeliseer. Ek gaan mense bereik hier in die tronk wat ek nooit op 'n ander manier gaan bereik. Dis hoe jy jou werksplek moet sien. Ek is in 'n werksgebied, in 'n werksomgewing waar ek alleen kan kom en die Here wil my gebruik in hierdie omgewing om sy naam te proklameer. Totdat die Here sê, dit is genoeg, nou gaan jy na 'n ander plek toe. Jy sien, Paulus het die amazingste tye gehad. As jy Paulus sê, Paulus, wat is die amazingste? Hy sê, man, dit is so lekker. Dink vir jouself daaroor, jy preek vir ouens en hulle is met kettinge aan jou vasgemaak.
Nergens om te gaan nie. En jy kan preek. Paulus was bekend vir preek vir baie lank. Toe jy die ou wat uit die venster uitgeval het? Jong man, Paulus besig om te preek en hy hou aan. En hy hou aan, en hy hou aan. Daai ou wat in die kant daar bo sit, hierdie jong man, hy kom hom, kap hom. Nou sit Paulus in die tronk. Sit hy daar, 2 manne wat vasgemaak is aan hom. Ek beloof jou, hulle het gepleit om ander ouens te kry om asseblief nie daar by hom te kom sit. Hy het die evangelie gedien. En daarom as hy skryf ook vir die gemeentes gaan luister, hy skryf oor mense wat tot bekering gekom het. So awesome. Nou staan hy voor Felix. En Felix en sy vrou, soos wat hy wil hulle afbetaal. En wat preek Paulus? Maar toe, dis nou Paulus, maar toe hy spreek oor geregtigheid en selfbeheersing en toekomstige oordeel, het Felix bang geword en geantwoord, gaan vir hierdie keer heen. Ek sal, as ek nog geleentheid vind, sal ek jou laat doen. Waaroor het Paulus gepreek? Vir 'n man en sy vrou wat besig is om verlore te gaan. Geregtigheid, selfbeheersing, toekomstige oordeel, daar sê hy. Ons het weer nodig dat manne en vroue weer begin in geregtigheid te wandel. Teruggaan na hulle plekke toe waar jy ook al is en weer begin in geregtigheid lief hê, hoe enigiets anderste en haat ongeregtigheid. Haat ongeregtigheid in jou eie lewe. Aan die oomblik as jy hierdie boodskap verkondig, gaan die begeerte van mense se lewens wees, as die Heilige Gees in hulle kom en hulle wakker maak. Gaan hulle begeerte wees, is gee my die antwoord. Gee my die antwoord. Gee my die antwoord, hoe kan ek vrykom van die oordeel van God wat aan kom is na hierdie wêreld. En dan gaan ek na die mooiste boodskap toe en ek draai om en ek sê, daar's 'n kruis. Daar's 'n dierbare kruis. Waar my Heiland bewys die liefde wat hy vir my het. Die oomblik as ek dit verstaan, my ongeregtigheid en ek val voor 'n lewende God neer, dan gryp ek elke keer aan die kruis. Ek gryp elke keer aan die kruis. Ek kan nooit vashou aan my eie geregtigheid. Ek gryp elke keer aan die kruis vas en ek sê, dankie Here Jesus. Vir 2000 jaar terug. Dat in U ek die geregtigheid ontvang. Amen. Kom ons buig ons hoofde. O Here, het ons werklik vir haar geregtigheid lief. Het ons dit wat reg is lief. Jag ons dit na met alles in ons lewens. Here, U woord is baie duidelik wat U liefhet en wat U haat. Ons weet vanmôre dat U haat alle persone, individue wat besig is met ongeregtigheid in hulle lewens. En ons verstaan, Here, dat die enigste rede hoekom ons vrykom, is alleenlik deur die bloed van Jesus Christus, waar U geregtigheid my geregtigheid word. Want ek geregverdig word deur U bloed, deur U dood aan die kruis. En daarom lewe ons, Here, as U kinders in dankbaarheid. Maar Here, ons wil meer en meer lyk soos ons Vader, soos ons broer, ons oudste broer, om heilig te leef. Om gekenmerk te wees deur mense wat anders is. Geregtigheid na te jaag. O Here, mag ons hierdie boodskap vertel in die wêreld. Mag ons hulle vertel, Here, en begin altyd by die toorn wat oor hulle is. Dat U haat oor hulle is. Want ons besef, Here, dit is die boodskap. Dis die boodskap wat van die begin af geleer word
sodat dan, as die persoon die antwoord wil hê op hoe kan hy dan leef, dat ons dan die blye boodskap sal bring. Alleen, op grond van die kruisdood van Jesus Christus. Dankie Here vir hierdie wonderlike blye boodskap. Ons prys U naam. Amen. Goed, kan ek